En my voorreg om vanmôre weer vir jou te sê 'n lekker hartlike goeiemôre. Julle, ek wil gou-gou by jou weet. Die tong is 'n magtige wapen. Ek wil by jou weet, wat het jy gister met jou tong gemaak? Het jy hom gebruik om iemand te seën? Het jy hom gebruik om iemand te vervloek? Het jy hom gebruik om iemand te bemoedig? Het jy hom gebruik om iemand te versterk? Het jy hom gebruik om vir iemand te bid? Want jy sien, die tong, die ding, is die ding wat jy en ek die maklikste gebruik. En is die ding waarmee ek en jy die maklikste of opbou of afbreek. Of iemand op so 'n plek kom sit dat hy lus het vir die lewe, of iemand so afkraak dat hy vir die res van sy lewe 'n selfbeeldprobleem het. Jakobus 3 vers 2 sê, ons almal struikel dikwels. Hy wat in staat is om nie oor woorde te struikel nie, is in staat om die hele liggaam in toom te hou. Het jy jou tong, jou mond, jou woorde vir die regte rede gebruik gister? En wat gaan jy vandag doen met jou woorde? Dit lê alles in jou hande. Ek wil jou net bemoedig vanmôre. Gebruik hierdie dag om jou tong te gebruik om iemand anders 'n lied in die hart te gee en lus te maak vir die lewe. Here, help ons om eerder positief in iemand se lewe te spreek as om die negatiewe uit te lig. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.